julle dalk die moe vallei? Weet julle dalk wie daar so bly? Huis in sy moe, huisie daar is hy. 'n vriend soos min en 'n held daarby, dit is Moomin. 'n liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skyf vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van pure plesier? Vir 'n storie van sy nuutste gier. Dit is Moomin. 'n liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n liewe love Moomin. Moo, mama, moo, papa, moo, my, boe, boe en snip, snap en stinkie daarbij. Allemaal bly saam in die moe vallei, saam met Moomin. Moo, mama, moo, papa, moo, my, boe, boe en snip, snap en stinkie daarbij. Allemaal bly saam in die moe vallei, saam met Moomin. Moo, mama, moo, papa, moo, my, boe, boe en snip, snap en stinkie daarbij. Die laaste ryp diep onder die grond het gesmeld en Moo Mama kan nou uiteindelik haar pompoenpitte plant. Sjoe. Ek wonder daarom hoekom maak hulle nie blomme nie. Ek het die pompoenpitte 'n hele ruk gelede gekry. Dink jy hulle is miskien nou al te oud? Nee, wat hulle hou gewoonlik lank. Hulle hoort 2 verskillende soorte blomme te hê, maar ek het nog nie een in die bedding nie. Dit is jammer, sonder blomme kan daar nie bestuiving plaasvind nie. En sonder bestuiving kry jy nie pompoene nie. Hier's nêrens eers 'n blomknop nie, dis eienaardig. Ons sal seker maar vir jaar met vergeet van pompoen eet. Dit lyk so, ja. Ons gaan jou pompoenkoekies almal mis, Moo Mama. Huh? Ooh, daar's so 'n ware blommetjie wat ek gemis het. Laat sien. Wonderlik, dis 'n vroulike blom. Al wat nou nodig is 1 of 2 manlike blomme, dan kan daar bestuiving plaasvind en ons sal pompoene hê. Die blommetjie lyk vir my baie klein. Ek weet nie hoe hy ooit 'n pompoen gaan word nie. Maar Moo Mama het vergeet sy het groen vingers. As sy iets plant, groei dit altyd. Mamma, hoekom het ons nog nie van jaar pompoen geëet soos ander jare nie? Want daar's nie pompoene nie. Ek is bevrees ons gaan nie verjaar soos gewoonlike pompoenoes hê nie. Die pitte wat ek geplant het was te oud. Wat? Nie eers 1 pompoen? Ja, maar gelukkig groei die ander groente mooi. Ek hou so van mamma se pompoenpastei. Ek ook nogal. Ek is jammer om julle teleur te stel, kinders. Dit lyk belovend, Moo Mama. Die blom word al groter. Dink jy hy sal 'n pompoen kan maak? Maar hy gaan nie enigste een in die bedding wees. 1 pompoen is beter as niks nie. Solank hy net groot genoeg gaan wees vir 1 maaltyd, is ek doodtevrede. Op die ou end was daar toe net 1 pompoen, maar Moo Mama was baie in haar skik met hom. Ek gaan my pompoentjie vandag pluk. En hom versigtig afskil en gaar maak vir julle. Ja nee, ek wil seker maak elkeen van ons kry daar 'n skeppie van hom. Genade ons, ek het in my dagteslewens nog nooit so 'n groot pompoen gesien nie, Moo Mama. Hy was gister nog net so groot. Hy het oornag omtrent verdubbel. Maar hoe sou hy dit reg gekry het? Miskien was dit laasnag se reënbui. Dis ongelooflik. Ek wonder of so 'n eislike groot pompoen na enigiets sal smaak. Ek twyfel sterk. Weet jy wat, dokter Wetels? Ek het so gevoel die pompoen gaan nog groter word. Nog groter? Ja, want hy is die een en enigste pompoen hier in hierdie bedding. So ek dink hy trek sy krag uit al die ander plante ook. Dis hoekom hy so buitengewoon groot kan groei. Nee, dit is nie botanies korrek nie. Ek gaan hom nie pluk nie. Ek gaan hom nog laat groei. Interessante eksperiment. Ek wil jou groot guns vra, dokter. Ek wil dit vir eers 'n geheim hou vir al die ander. Nou waaroor dan? Ek wil die pompoen graag vir hulle vir 'n verrassing hou, sien. Goed, ek sal swyg.
Dankie vir jou hulp, skat. Mamma het mos vir ons vertel daar's vanjaar net een pampoen in mamma se groentetuin en dit was hulle hele rukkie terug. Ja, is al 'n geruime tydjie. Ek onthou dit nog goed. Ja, en toe het mamma nog vir ons beloof mamma sal vir ons ouma se spesiale pampoenpastei daarvan maak. Onthou mamma dit? Ja, Moomin, so vaag weg. Maar dit was al 3 weke gelede. Die pampoen moes nou al groot genoeg wees om te eet. Hoe groot hy is tog nie so belangrik nie, Moomin. Is daar iets fout met die pampoen, mamma? Nee, wat? Ek dink hy's heeltemal gesond, maar Bedoel mamma, hy's nog nie groot genoeg nie. jy slaan die spyker op sy kop, hy moet nog so 'n bietjie groter groei. Ek sien. Ek gaan gou 'n bietjie uit, pappa. Ek is nou weer terug. Ga jy na jou tuin toe, mamma? Nee, ek gaan na mevrou Punt in die wind toe. Wat het nou, glo jy my nie? Ek gaan na mevrou Punt in die wind toe, uit en gedaan. Jy was gister ook by haar en eergister. Maar ek mag mos 3 dae na mekaar by haar gaan kuier. Het jy enige besware daarteen? Nee, geen besware nie, mamma, absoluut geen. Ek sê weer, ek gaan na mevrou Punt in die wind toe en nêrens anders nie. Daar is definitief iets fout. Ek wonder wat het oor haar lewer geloop. Maar ek kry dit nie eers reg om vir my ou wit leentjie te vertel nie. Hallo, mamma, kom gou, kom kyk gou. Oh, dis jy, dokter Wetels. Is daar iets verkeerd met ons pampoen? Ja, nie verkeerd nie. Kyk net hoe het hy alweer gegroei. Die pampoen is nog groter as ooit. Nou, wat gaan ek doen? Nou, Hy raak nou so groot dat enige iemand wat hier verbystap hom sal kan sien. jy is heeltemal reg. Ek wil nie hulle moet nou al van hom uitvind nie. En dan is daar natuurlik nou nog 'n ander probleem ook. Wat 'n ander probleem, dokter? Sy nou net iemand probeer omsteel. Goeiste. Niemand sal mos 'n pampoen steel nie, of sal hulle? Jy weet nooit nie, ons moet versigtig wees. Ek weet, ons moet die pampoen wegsteek. Dis slim. Hy is nou toe, maar ek weet nie of dit regtig so 'n goeie idee was nie, mamma. Kom nie huis toe, niemand kan hom sien nie. Miskien nie, maar onthou net, mense is baie nuuskierig hoor. Nuuskierig? As iemand die paaltjies in die middel van jou tuin sien, gaan hulle kom loer wat's binne-in. Ai, tog, ek dink niks bedoel daarvoor om geheime te hou nie. Wat was dit? Kan ek help, mamma? Mamma? O, Moomin, ek het per ongeluk 'n bord laat val. Ja. Wat is verkeerd, grootseun? Ek's baie bekommerd, pappa. Waaroor? Oor mamma, sy's deesdae half snaaks en anderste. So jy het dit ook agtergekom, né? Wat dink pappa gaan aan met haar? Ek weet nie. Ek weet net sy vertel allerlei wit leuen. Sy jok vir my in my gesig, seun. Dis snaaks. En sy het nou net een van ouma se borde gebreek en sy lyk nie eers ontstel. Daar's iets aan die gang met haar. Hoekom vra pappa nie reguit vir haar wat dit is nie? Moet ek dit doen? Wel, niemand anders kan tog nie. Jy is seker reg. Ek sal met haar moet gaan gesels daaroor. Wees net versigtig. Moenie dat sy agterkom ons is bekommerd oor haar nie. Dit sal haar nog net verder ontstel of hoe. Ai, tog. Daai mamma, is Moomin by die huis? Mamma, waarom staan en dink jy so diep hier? My pampoen moes konfyt. Is daar iets verkeerd? Wat soek jy my? Ek het mos gesê ek kom kyk of Moomin hier is. Moomin is siek en alleen. Ek's regwaar baie bekommerd. Ag nee, toe nou, Moomin, dis net 'n simpel verkoue, dis niks ernstigs nie. Weet my sal gou gesond word. Ek's bekommerd oor iemand anders. Wie sê vir my, ek wil ook weet toe. My ma, daar's fout met haar. Wie tog, wat gaan aan met haar? Weet nie, maar daar's definitief groot fout. Ek dink jy's reg, sy's verskriklik deur die wind. So jy het dit ook agtergekom. Toe man, Moomin, ou mense raak maar so 'n soort van My afwesig. ma's nog lank nie oud nie. Sy het heeltyd in die lug staan en opkyk. Lig op. Ja, as jy my vra, dan is jou ma bekommerd oor die weer. Nog nooit gesien nie. Dis iets baie groters as dit. Dink jy dit gaan môre weer reën, pappa? Ek kan nie verseker sê nie, maar ek dink nie so nie, mamma. Dit sal net eenvoudig vandag of môre moet reën of anders weet ek nie so mooi nie. Is jy bekommerd oor jou groente? Verskoon my, dit word tyd om te begin met aandete. Mamma,
Ons is mos getroud en lief vir mekaar. Maar natuurlik ja, pappa, wat se dan nou met jou? In 'n huwelik waar 'n man en 'n vrou mekaar werklik waar liefhet en die vrou probleme het, sal sy tog dadelik na haar man toe kom en hom vra om haar te help en by te staan. Ek is jou man, mamma, so ek wil graag help. Vir wie? Vir jou, wie anderster? Maar hoekom? Hoekom? Omdat ek kan sien dat jy in die moeilikheid is. Nee, jy verbeel jou dit maar net, ek is glad nie in die moeilikheid nie. Maar ek dink dan dat jy Moomin sê ook, ek dink jy's in die moeilikheid. Daar's iets fout met jou. Dan sê vir Moomin hy's verkeerd en jy ook. Julle verbeelding het weer op hol met julle gegaan. Ek maak hier absoluut niks nie. Maar skat, ek ja nee, jy's definitief in die moeilikheid en jy steek dit vir ons weg. Maar nou weet sy ons is bekommerd oor haar. Wanneer gaan ons arme mansgeslag enig leer om ons vrouens reg te hanteer? Ek is seker ek sal môre weer gesond wees. Ek wou eintlik vandag al opgestaan het, maar my ou boet wou niks daarvan hoor nie. Hy's mos so oorversigtig. Maak hy nou vir jou kos terwyl jy siek is? Ja, hy probeer. Ons maak beurte dan kry elkeen 'n ruskans. Maar gepraat van siek, jy lyk self nie vir my baie gesond nie, Moomin. Wat is fout? Moomin is bekommerd oor Moo mamma. Ons dink Moo mamma is miskien in een of ander soort moeilikheid. Ai, sjoe, dis erg. Kom maar in. Ek weet dit is 'n bietjie vroeg, maar hier's jou aandete. Ag, dankie, Boetie. Dis pampoensop, spesiaal net vir jou. Hoe lief van jou. Moo mamma. Waarheen is jy so hastig op pad? Ek moes omtrent hardloop om jou in te haal. Ek stap eentjie om vars lug te skep. Maar jy stap nie gewoonlik so vinnig nie, Moo mamma. Om jou die waarheid te sê, ek was gister laas daar. Gister laas waarso? Ek kan dit nie meer vir myself hou nie. Ek moet vir iemand daarvan vertel. Is dit 'n geheim? En dit wat vir 'n ding is dit daai? Ek dink daar's ietsie binne. Ek glo dit stink, jy moenie daaraan vat nie. Ek hoop nie jy daaraan gevat of gehap nie. Nee, ek het net daarna gekyk. Dis nogal 'n regtig groot pampoen hierdie. Pampoen sê hy. Ja, my geheim is agter daai paaltjies weggesteek. Dis ongelooflik. Ek wou julle almal verras het met my ekstra groot pampoen en toe het ek besluit ek hou hom vir eers geheim. Maar nou dat stinkie daarvan weet sal hy vir almal gaan vertel. Ek dink die pampoen is al klaar groot genoeg om vir almal 'n reuse verrassing te wees, Moo mamma. Waar is Stinkie nou? Moenie my sê hy het al klaar gaan klikkie. Hallo julle, waartoe gaan julle? Dis 'n reusagtige pampoen. En groei hy steeds groter, Moo mamma. Nee, ek is nie so seker nie. Nou verstaan ek hoekom jy die afgelope tyd so enaardig opgetree het, mamma. Dis 'n groot geheim om te hou. Sal ons die ding kan eet? Natuurlik ja, my Ons man. gaan geld maak as ons hom verkoop. Waarvoor dink jy altyd net aan geld? Hy's groot genoeg om vir ons vir 'n jaar in die eet te hou. Kom ons laat hom nog groter groei toe. Ons gaan net moet oppas dat niemand hom steel nie, né? Inderdaad, en ons sal dit nie geheim kan hou nie. En dit het Stinkie die hele wêreld al vertel. Moo pappa was heeltemal reg. Al wat leef en beef in die Moevallei het na Moo mamma se reuse pampoen kom kyk. Verskoon my, ek hoor jy's ewe sy reuse pampoen. Kan jy vir my sê waar is dit? Ja, volg my. Staan asseblief agter in die ry en wag tot julle beurt kom. Ons wil nie hê Moo mamma se groente moet vertrap word nie. Wat 'n groot opkoms. Maar ek het vir hulle gesê hulle moet pampoenkykakies verkoop, maar hulle wou nie hoor nie. Waar kom jy tog aan sulke lawwe idees? Julle almal vra ons altyd vir my idees, maar ek sal julle nog eendag wys. Eendag sal julle nog steeds arm wees en dan is ek skat ryk.
Kom in, moeprof, en maak jou maar reg vir 'n eislike verrassing. Dankie. Is groter as wat ek in my wildste drome sou kon dink. En hy groei nog steeds. Hy word nog die hele tyd al hoe groter. Ongelooflik. Hy moet onder noukeurige wetenskaplike waarneming geplaas word. Hulle het van tot ver ander kan die vallei afgekom om te kom kyk. Ja, Grootjie en jou ma het sommer oornag beroemd geword. Kom slaap papa nie 'n bietjie nie. Ek's waarwyd wakker. Ek is nogal uitgeput. Ek was heeldag op my voete, die gewag staan en hy kry my nou onder. Ek dink ek moet so 'n rukkie gaan inkruip. Ek net die pampoen hou vandag nog aan moet groei, papa. Ek dink hy sal. Goeienaand, ou seun. Nag, papa. Ek sal vir jou 100 betaal kontant. Waarvoor? Vir julle pampoen natuurlik. Waarvoor anders dink jy? Nee, ek is jammer, meneer. Ek sien julle het al klaar 'n beter aanbod by iemand anders gekry. Nou goed, ek bied julle 200 aan vir die pampoen. Jammer, dis my vrou se pampoen. Sy het hom geplant en vertroetel. Sy wil hom nie verkoop nie. Gaan haal haar dadelik dat ek met haar kan praat. Maak gou, waar is sy? By die huis besig om skottelgoed te was en kos te kook. Sy wil nie die pampoen verkoop nie. Ons gaan hom eet. Ons hou van pampoen. Ons sulke vraatsigheid. Hoe kan julle so 'n kosbare vertoonstuk wil eet? 'n Vertoonstuk? Zo. Die pampoen is nog veilig. Wag, kyk hoe laat is dit al. Is my beurt om te gaan wag staan. Papa, hi papa. Wat het gebeur? Wat is verkeerd? Niks nie, papa. Dis net nou my beurt om wag te staan. Ek sien ja natuurlik. Geniet maar die buitelug en die stilte, grootseun. Foei tog, hy het vasgeslaap. Die pampoen is weg. Weg? Hy kan nie wees nie. Hy was nou nog net daar gewees. Hy kan onmoontlik nie weg wees nie. Kyk daarso. Wag, daar jou gemeene dief. Ja, nou is het per. Dis Stinkie. Hey, Stinkie. Vinniger. Wag daar, Stinkie. Help my julle, help! Ek gaan seer kry. Spring af, Stinkie, spring af. Nee, dis nog my pampoen net myne. Ek spring nie af nie. Vergeet dit. Dankie tog. Ek gaan nou aan. Zo is toch staan.
se pampoen was so hard dat Moe mamma se mes hom nie kon oopsny nie. Maar gelukkig het Moe pappa net die regte gereedskap gehad vir die moeilike taak. 'n Boor, 'n bytel, 'n hamer en baie spiere. Ek is daar! Versigtig. Goeie genigtig. Dit was 'n ongelooflike pampoenfees. Daar was pampoenpastei, pampoenkoekies, pampoensoufflé, pampoenpudding, pampoenbrood en tot selfs pampoenkoeldrank ook. Heerlik. Dit is so lekker. Jy het jouself oortref met al die pampoengeregte, mamma. Ek het nog nooit so lekker geëet nie. Dis wonderlik, dankie Moe mamma. En dit? My het vir Moe mamma die pampoendop gevra en vir haar 'n oulike huisie daarvan gemaak. Daar was nog genoeg pampoen teen die mure oor dat sy saans voor slapenstyd 'n laaste happie kon vat. Nou ja, dis fluit en die storie is uit, klein Moeman. Maar die kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moeman. Deur in die wêreld gaan maak ons 'n draai, woeps op 'n pultjie of speelblik as paai, klein Moeman. Moeman. Gou het jy in ons harte gekruip, klein Moeman. 'n redder van ieder en elkeen die knyp, klein Moeman. Jy is ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moeman.